Goeiemôre my broeders en susters, baie welkom weer eens by ons oggenddiens. En mag jy vanmôre 'n geseënde wees uit die woord van die Here uit en uit alles wat sal gebeur. Ons begin altyd met ons skriflesing en dis dan ook wat ons nou gaan doen. En uh, kom ons luister daarna. Ons luister want ons wil daders van die woord word en ons wil graag God se woord prominensie gee in ons lewens en in ons midde. Kom ons luister na ons skriflesing. Goeiemôre almal. Ehm um, dankie ook aan uh, pastoor vir die geleentheid om hier te wees. Ehm um, ek gaan volgens vir die skriflesing doen. Ehm um, ek lees uit 'n paar skrifte uit wat ek ehm um, sommer saam as een een stuk gaan lees. Ek lees uit Galasiërs uit Kolossense, uh, Romeine en Efesiërs en so, maar ek sit dit as een stuk saam. Ehm um, so ek gaan begin. Ehm um, but the fruit of the spirit is love, joy, peace, forbearance, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with, the pa with its passion and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Let us not become conceited, provoking and envying each other. Be wise in the way you act toward outsiders. Make the most of every opportunity. Let your conservation be always full of grace, seasoned with salt, so that you may know, to, uh, know how to answer everyone. Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pa patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing, and perfect will. Love must be sincere, hate what is evil. cling to what is good be devoted to one another in love honor one another above yourselves be joyful and hope patient in affliction faithful in prayer say with the lords people who are in need practice hospitality bless those who persecute you bless and do not curse en um, ek het bietjie gekyk um tuiknou hoor met die skriflesing toe um gaan dink ek bietjie wat wat het ek te doen meer in die laaste tyd en wat ek hoor in hierdie tye waarna ons leef en vir my voel dit baie in die laaste tyd is ons almal half gefokus op onsself ons, ons fokus ehm um, jy weet nie wat gebeur môre nie so jy fokus op wat jy het jou vas aan wat jy het en ehm um, jy wil nie te veel laat gaan nie want jy weet nie wat kom môre nie en ek voel in hierdie tyd moet ons moet ons besef Die Here is vir ons môre. Die Here, die hoop wat ons het en hom is vir ons môre. So as ons met mense te doen het, wees nog steeds daai joyful, wees liefdevol. Wat jy sê, laat dit 'n lekker geur het. Laat dit wat jy het, ehm um, wat jy sê, jou lewe verteenwoordig. En ehm um, so kom ons kom as ons by mekaar kom of as jy met mense te doen het, ewen vreemde mense in besigheid in jou werkplek. Wees vir hulle 'n liefelike geur. Wees wel 'n hoop vir môre en ek dink dat ons moet doen is in in die tye wat ons is en ons ons besef dalk nie altyd hoe ons mense raak nie en dit is vir my die ding ek het besef lately waarom is in vreemde situasie of in in vreemde mense se geselskap is hoe mense wel mense beïnvloed sonder dat jy weet. So wees oral waar jy is en in werkplek of met kliënte of wat dit doen het wees 'n uh, 'n uh, lieflike gee dat hulle kan sien iets anders aan die persoon en ek wil julle bemoedig met die skrif vir môre om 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 so op te tree en te gaan lees wat is die dinge wat wat ons moet doen en hoe ons moet optree want die Bybel sê vir ons presies hoe ons moet optree in elke situasie jy kan gaan lees oral en um, ek volgens so kom ons kyk na die woord wat sê die woord ons moet optree hier's 'n paar versies ek as jy deur Romeine gaan gesê het jou klomp dinge hoe om op te tree in watse so omstandighede so ek wil julle bemoedig om om te gaan lees ook en te kyk hoe om op te tree in situasies hier's nou 'n paar versies maar om um, om um, regtig vir mense ek voel daai lieflike geur ehm um, die een stukkie wat ekgie gelees het is ehm um, ehm um, let your uh woodsby uh ehm uh, sorry ek ding ek gou die stukkie soek ehm uh, binne vir duisend lesse ehm um, hierso uh, ehm um, seasoned with salt. Daai wat hy hy vir mense as jy jou kos bland is, jy voel ah, okay, dis hier so lekker en die maar it seasoned with salt that it be flavour flavourful dat mense wegstap en sê jis die wou wat ek nou mee gepraat het is so nice. Wat is anders aan hom? So ek wil hulle bemoedig met hierdie woorde wat ek voorgoed gesê het is wees iets anders in die tye wat ons wat mense onseker is en waar daar nie altyd hoop is nie. Ons weet, mos deur praat ek nou oor hoop en liefde en so aan. So kom ons kom ons let op op dit ook waar ons daagliks in ons omstandighede is met ander mense. Wees felle hoop. So dis my stukkie vir die oggend. Ek wil gou vir julle net bid en dan gaan ons saam die nagmaal gebruik. Dankie liewe Here waar ons hier saam kan wees se oggend waar dalk nie ons in vlees saam is, maar ons wel in die gees saam is. Here, ek bid so vir elkeen Here wat hulle wandel en waar hulle gaan. Here, gaan so saam met hulle, gee vir hulle die wysheid en die kennis om reg op te tree in enige situasies waar daar dalk um 'n uh, moeilikheid in hulle lewe ontstaan. Here, Here, gaan so saam met hulle, gee vir hulle die wysheid om dit te hanteer, Here, om dit reg te hanteer en om uit daai situasie vir iemand anders dalk iets te leer of te beteken. Ek sê dankie vir u u liefde en u genade in u se naam. Amen. Ons kan nou saamgebruik. Dankie baie. Baie dankie vir daai skriflesing, daai mooi woorde. Mag die Here die lesing van sy woord ook seën aan ons harte. Ons gaan nou offerande opneem. Ons het 'n skerm met al die besonderhede wat ons vir die dag gaan wys uh van die rekeningnommers en so as jy 10de daar wil inbetaal en offerande wil gee, dan kan jy dit nou doen. En uh kom ons maak gebruik van die geleentheid ook. Baie dankie vir die bydraes, nie getrouheid in die finansies, ons waardeer dit. En ons uh, nou ons geleentheid ook om op hierdie dag uh, ook die offergawe uh, in te betaal daar of wat jy ook al wil doen. Baie dankie. Goed, nogmals baie dankie. En um, ons gaan aan met die uh, prediking van die woord. Uh, die woord van die Here en ons is tans besig om te praat oor liefde die liefde van God as deel van die vrug van die gees. Jy weet ons jaar tema as ek dit so kan noem. Ons het gepraat oor bevel en beheer, 'n jaar terug, die jaar voor het gepraat oor dapper helde. En ehm um, hierdie jaar praat ons oor die volgende vlak. En eh uh, God is besig met ons ind. Die Here wil hê he, ons moet aanbeweeg, ons moet groei. Ons moet toeneem in die genade. Daar's so baie goed wat die skrif daarvan sê en ons wil dit graag doen en daarom kyk ons na die volgende vlak en een van die dinge wat die Here baie pertinent vir ons gesê het is uh ons sal nie na 'n volgende vlak toe kan beweeg as ons nie die karakter van Christus het nie groei in die koninkryk uh voorveronderstel dat ons die karakter van Christus in ons lewens inbou en ehm um, jy sien uh, as ek dit eenvoudig kan stel dan wil ek dit so sê. Um as jy as jy in die linies staan, in die geveg staan, sê maar so, dan dan is daar sekere goed waarvoor jy nie um wat jy nie met wapens kan oorwin nie. Maar jy die karakter van Christus nodig. Byvoorbeeld, daar's sekere goed in jou lewe wat jy nie met geestelike oorlogvoering gaan wen nie. Jy gaan dit wen deurdat jy lankmoedigheid het deurdat jy sagmoedigheid het uh deurdat jy kan verdra deurdat jy blydskap het daai dinge is so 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 nodig en dis baie keer die metode en die middele wat God gegee het om in oorwinning te kom Nehemia sê die blydskap in die Here is julle beskutting die engel sê the joy of the lord is your strength en en dis die dinge wat vir jou baie keer 'n beskutting gee is die karakter van Christus. En een van die forme van die karakter van Christus kry ons in Galasiërs 5 vers 22 wat Paulus noem die vrug van die Gees. Daar's 9 dele. Ons is 'n bietjie besig om daarna te kyk en tans praat ons oor liefde. En ons het laas of of die die afgelope tyd taamlik breedvoerig gepraat oor geloof, hoop en liefde dat ons hierdie verband sal ken want Paulus sê nou bly geloof hoop en liefde. Uh hierdie drie maar die grootste daarvan is die liefde. So as jy nie die verband en die wisselwerking tussen hierdie drie ken nie, sal jy 'n groot deel van jou geestelike groei mis. Byvoorbeeld Hebreërs 11 vers 1 wat sê die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So dis baie duidelik dat geloof en hoop geweldig naby aan mekaar is. Maar liefde, die grootste van daai drie is nog steeds liefde. Hy praat op 'n ander plek van geloof wat deur die liefde werk. En so so het ons baie skrifte deurgegaan wat al hierdie goed net oor en oor bevestig. En uh, ons het gepraat van die hoop as iets wat voorlê. Geloof is die manier hoe ons inkom in die koninkryk in. Hoop is iets wat voor ons lê. Daar's vir so 'n hoop weggelê. Uh en en dis die tipe taal wat die Bybel gebruik. En dit is die um Dit is hoe ons daarna moet kyk en hoe ons dit in ons lewens moet toelaat. Nou net voordat ons uh van hierdie net voordat ek teruggaan na die liefde. Toe, ons het nou baie gepraat oor die hoop en so aan. Net voordat ek teruggaan na die na die um uh, saak van die liefde toe wil ek graag vir u 1 Tessalonisense 5 vers 8 net weer lees. Ek dink hierdie is 'n pragtige skrif met goed wat ons regtig nodig het. Maar laat ons wat van die dag is nugter wees met die borswapen van geloof en liefde aan en as helm die hoop op die saligheid met die borswapen van geloof en liefde aan en as helm die hoop op die saligheid nou ehm um, uh, daar's 'n ander plek wat hy praat van die ehm um, die nugterheid uh later nagter wees hy sê dit ook nagter wees bors van van geloof en liefde en dan as helm met ander woorde dit wat uh dit wat jy sê nou maar op jou kop sit as ek dit so kan sê uh hy praat in 'n ander plek van die idee van dit wat jou lendene bymekaar hou wat jou mind bymekaar hou die beld uh dis 'n verwysing daarna. Miskien is my woorde nou nie heeltemal reg nie, maar die gordel van uh jy weet om jou om alles bymekaar te hou, soos wat 'n soldaat in die Bybelse tyd deur daai gordel band om hom het hy al, alles bymekaar gehou wat hy aangegaat het en so aan. En dis die konsep daarvan en hier noem hy dit, praat hy van die borswapen van geloof en liefde en as helm die hoop. Ek weet net vinnig na dit verwys die borswapen van geloof en liefde en as helm die hoop. So hier's geloof, hoop en liefde. Nou skets Paulus die prentjie van 'n soldaat. Um en hy het miskien dit elders gesien, waai in 'n gevangenes of wat ook al en hy gebruik dit en hy sê die borswapen is geloof en liefde. Nou dink 'n bietjie vir jouself, wat doen 'n borswapen? Wat is sy funksie? Hy's daar om die hart te beskerm. Hy's daar om pile en goed wat na nou hom toe kom, weerstand te bied dat dit nie jou hart binnendring en jou lewe neem nie. En dan uh die helm op die die helm is die hoop op die saligheid. Met ander woorde dit wat jou mind, jou verstand bymekaar hou, wat jou nugter hou, want hy sê ons moet nugter wees. Dit wat jou nugter hou in die sin in die sin van nie die afweesigheid van dronkenskap nie, maar wat jou nugter hou in die sin van om by jou word positief te wees om te kan reg dink uh en die regte verwagtinge te hê geestelik. Die funksie van daai goeie is jy moet jou mind. Jy weet daar's daar's ouens wat goed praat soos the battle for the mind en so aan. Um jy moet die mind, daar waar die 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 uh, stryd aangaan om om mense se se denke te vat uh in mense te keer om in hulle denke vernuwe te word. Daai area moet jy beskerm. En waarmee beskerm jy hom? Waarmee hou jy jouself op die pad? Waarmee hou jy jouself nugter? As jy in hierdie warboel van hierdie wêreld waarin ons is met al die stemme wat na jou toe kom in. Al die goed en almal wat wil insette lewer en die een sê dit en daai een sê dat en jy's later dan so deurmekaar en jy weet nie hoe jy dit het nie. Wat gaan jou nugter hou? Is die hoop die saligheid. So ouens kan doen wat hulle wil. Sê wat hulle wil. Uh wat my en jou nigter hou is die hoop op die saligheid. Dis die helm, dis die kop beskerming vir ons mind, vir ons brein, vir ons denke. Dat pile ons nie daar kan tref nie. En ons op daai manier gedood kan word. Nie. Jy weet winde van leringe, al hierdie goed wat die Bybel van praat. Jy moet jou mind beskerm. Jy moet jou denke beskerm, jy moet nigter bly. Hoe doen jy dit? Ek moet my mind beskerm deur die hoop op die saligheid. So as dinge hier deur mekaar raak, wat doen ek? Ek lig my visie, lift your vision higher, net. Jesus sê, kyk na die lande. Hef julle oop. Kyk na die lande en swaan. So Julle sien so, maar ek sê vir julle dit is hoe dit lyk in die gees. So jy jy lig jou oë op van die dinge rondom jou en jou hoop op die saligheid word vir jou die werklikheid. Hierdie is 'n 'n fenominale waarheid wat ons moet leer om te beoefen. Ons moet leer om terug te keer na ons hoop op die saligheid, na ons verlange om Jesus Christus te sien. Uh jy weet dit het in die Bybel mekaar gegroet met die woord Maranatha. Jesus kom weer en so want hierdie goed is is dit wat ons nugter hou. Jy kan nie jy kan nie teen die wêreldse goed hier voor jou vaskyk. En die manier wat die wêreld gaan en die manier wat die wêreld reageer en redeneer nie. As jy dit wil doen, gaan jy verskon nou die ek wil nou amper 'n half 'n lelike ding sê ding gebruik, maar jy gaan mal raak. Jy gaan van jou kop afraak as jy in hierdie wêreld en in sy sienwyses en in sy redenasies betrokke raak. Ek meen ek ek as ek net een ding kan noem en ek het dit al genoem die afgelope tyd is met hierdie laaste 2 jaar se so goed. Die een kenner sê dit en die ander kenner sê dat. En een ou sê maak so en die ander ou sê maak so en een ou sê moenie dit doen nie en die ander ou sê doen dit. Nou nou vra jy onmiddellik vir jouself af wat of wie is reg? Wie moet ek glo? Daar's nie meer 'n duidelikheid. Ek moet hierdie ou volg en ek moet hierdie ou glo. Al wat vir ons oorbly is, hou jouself nugter. Hou jouself nugter. En wat hou jou nugter? Wat trek jou weer in lyn? Wat trek jou weer in lyn? Dit wat voor jou lê. Jou hoop op die saligheid. Dis wat hierdie denke beskerm. Dis wat jou nugter hou as die hoop op die saligheid. Ons moet daaraan kan vasklou in hierdie onseker tye. Jy weet daar's 'n baie ou liedjie wat sê in times like these you need a savior. In times like these you need the Bible and's. Al, al, Alreeds 'n pragtige ou liedjie gewees. Uh be very sure your anchor holds um and grips the solid rock. Jy moet in hierdie tyd seker maak jou anker is vas. Jy moet seker maak en die term wat die woord daarvoor gebruik is jy moet seker maak jy's nigter. Jy moet jou mind beskerm en jy beskerm jou mind nie deur dinge hier te doen hier voor jou in hierdie warboel en in hierdie gemors nie. Ek <coughs> weet dis dis baie so duidelik nou ons leef en verskoon my woorde maar hier hierdie, hierdie wêreld en en ons is nie hier op 'n ontvlugtingstoertjie nie. Hierdie wêreld is waar ons gaan effektief wees en waar ons gaan oorwin. Maar die wêreld rondom ons is 'n gemors. Dit is soos 'n varkhok. Ons is net in 'n 20 en 'n 21 eeuse varkhok, 'n moderne varkhok. Maar 'n moderne varkhok het nie moderne varke nie met moderne mis of moderne wat ook al, ekskuus. Ehm um, en so aan nie. Dit bly dieselfde alhoewel ons onsself grand dink en dink ons is modern en dink ons is beter en dink ons verbeter onsself. Die wêreld dink jy weet hulle is so grand en hulle het soveel verbeter en hulle bou hulle self op. Maar hoe meer hulle dit doen hoe meer barbaars raak hulle. Jy kan maar rondom jou kyk so in hierdie varkhok van deermekaargheid waar mense dink hulle weet meer en hoe meer hulle weet hoe minder weet hulle en hoe meer verward is hulle. In hierdie situasie, dit help nie jy probeer in hierdie varkhok vir jou 'n veilige hoekie kry en sê ek gaan hier survive nie. Wat wat jy moet doen in hierdie varkhok, verskoon nou die woord, ek wil nou nie lelik wees nie, maar verstaan wat ek bedoel. In hierdie situasie moet jy jou hoop op die saligheid versterk moet jy jou hoop op as jy moet jou denke vernuwe deur die hoop op die saligheid. Jy moet jou denke vernuwe deur dit wat voor jou lê. Dit help nie jy probeer jou denke vernuwe deur die kennis van die mense hier nie. Um jy het jy het 'n ander verwagting. Jy het 'n hoop wat voor jou lê. Met ander woorde, dit help nie jy raak in die swol talk betrokke met die ander spesies in die varkhok nie. Skielik ek moet nou my woorde baie mooi kies. Uh want jy's van 'n ander <coughs> dimensie. <coughs> jy het 'n 'n verwagting, jy het 'n hoop wat die ander spesies in hierdie hok nie het nie en met jou kan deel nie. Daarom kan jy nie jou parels vir hulle gooi nie want hulle sal dit vertrap en hulle sal jou verskeur. Want hulle verstaan nie wat 'n parel vir jou beteken nie uh ek gooi nou seker die konne regte konnotasie aan 'n parel in die skrif nê maar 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 kom ons gaan aan. Ehm um, maar jy het 'n ander hoop, jy het 'n ander iets waarheen jou oë kyk. Jy het iets anders wat voor jou lê en daarom moet jy daai ding koester en jy moet jou denke vasmaak op dit. Vasmaak op dat jy moet nigter wees laat jy kan ligter dink die bybel ek dink dit's Petrus wat sê ons moet ligter wees om te kan bid want in hierdie warboel wat so deurmekaar is weet jy laterant nie meer wat jy moet bid nie maar ons moet onsself ligter hou om effektief te kan bid in hierdie situasies um is vir my net ongelooflik om te sien waar gaan al die goed heen uh jy weet soos ek nou gesê het in die 2 jaar se se covid en al hierdie goed en swa Uh um, ja nou is vir een oues teen. Een oues dit een oues dat. Nou hoe kan opgeleide geleerde mense aan twee pole van 'n kant staan en so verskil. Maar dit dit vra van my en jou. Maak jou roeping en jou verkiesing vas. So, jy moet weet waar jy op pad. Jy moet weet hoe gaan jy daar kom. Jy moet weet wat doen jy op hierdie aarde? Jy moet weet wat staan jou te doen? Ons moet weet wat is die rol en die roeping van die kerk? Ons moet weet wat staan ons te doen om effektief te wees? Om kerk van Jesus Christus te wees. Want baie ouens, hulle lose die plat. Hulle lose die plat. Ek het ek het nou net dag by iemand gehoor wat in wat in 'n in 'n stad by drie gemeentes was, verskillende gemeentes in en, en daar dinsbaar gewoonheid in Swaan so en en as jy hoor watter rituele die ouens doen en wat hulle ehm um, wat hulle aanvang dan dan kan jy net sê Here ken die mense nie die woord nie het hy los te plat. Ehm um, dis net 'n absolute deurmekaar dag, maar ek en jy het 'n hoop wat agter die voorhang sal vas is. Wat 'n fenomenale versekerheid het ons nie. En daarom moet ons osself nugter hou. So moet ons moet osself nugter hou. Nou goed, dan wil ek net nog een skrif weer deur gaan voordat ons verder gaan en dis Efesiërs 4 wat ons gelees het. Efesiërs 4. Nou in vers 11 sê Paulus, hy praat van God het gegee sommige as op, hy praat van vyfvoudige bediening. Vers 12, hulle werk is om die heilige toeteris vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus. Vers 13, waarin is ons op pad met dit? Ons moet kom tot by 'n volwasse man, die mate van die volle grootte van Christus. 14, die doel daarvan is om nie meer rondgeslinger te word deur winde van lering en bedriegery van mense nie. Nou vers 15, maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles sou opgroei in hom wat die hoof is naamlik Christus. Liefde is die liefde is die die ehm um, die grondstof amper vir die groei van die liggaam. vir die groei van die liggaam. Met ander woorde, my broeders en susters, as daar nie liefde tussen die kinders van die Here kan wees nie, dan is geestelike groei ook by die venster uit. Ons moet nie dink ons gaan op ons eie geestelik groei nie. Ons sal moet leer dat ons mekaar saam moet lief hê met die liefde van die Here. En dit skep die teelarde vir geestelike groei. Uit wie die hele liggaam vers 16 goed saamgevoeg en saam verbind deur die ondersteuning wat elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate. Die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. Die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde groei en opbouing geskied in liefde. Groei en opbouing geskied in liefde. Ek wens sou ons kan hierdie ding grasp. Ons kan hom verstaan. Groei en opbouing geskied in liefde. Met ander woorde, ek kan nie my eie opbouing en groei soek as ek dit soek apart van die liggaam nie. Ek moet my geestelike groei en opbouing sien in samewerking met die liggaam waaraan ek behoort die geestelike liggaam en dan ook die breë liggaam van Christus ek moet my eie opbouing en my eie groei kan net in liefde geskied kan net in liefde met ander woorde as ek my groei en swan lossou sien dan beteken dit ek sal myself moet losmaak maar nou dwing die liggaam die effek van die liggaam is dit dwing my om te leer om saam te werk, om te vergewe, om te verdra. Al hierdie goed wat God so graag in my lewe wil sien. Die effek van die liggaam dwing my daartoe. En dan kan ek in liefde dit die opbouing en die goed van elke afsonderlike lid. Euh want sê hy hierso elke afsonderlike lid vou het die ondersteuning wat elke lid gee. Hierdie is 'n spanning. Hierdie kan nie 'n isolasie geskied nie. En nou baie ouens is lone rangers en hulle onttrek hulle self van die groepseffek want hulle hou nie daarvan om hulle self te gee, om ontbloot te word, om swak te wees, om op ander staat te maak en al hierdie goed. Hulle is nie spanspelers nie, team players nie. En in 'n sin onttrek hulle hulle self en sit hulle eenkant en wat gebeur hulle kan nie groei nie hulle dink hulle groei in vorder geestelik jy kan dit nie doen buite die konteks van 'n liggaam nie ek ek hoop sou ons kan hierdie ding verstaan en dit sien want dit sal ons 'n geweldige sterk stoot vorentoe gee om in die liefde van Christus te opereer en in sy liefde vorentoe te gaan nou goed ek wil ek wil die volgende vraag vra die volgende opskrif sê Waar in lê die liefde van God? Ek wil saam met u hierna kyk, waar in lê die? Met ander woorde, as ons praat oor die liefde en oor die liefde en oor die liefde, dan kan nie dalk vir my vra maar wys my, wys my die substance van die liefde. Hoekom hierdie goed na my toe? Waarin lê dit? Hoe hoe weet ek daarvan? Hoe kan ek dit glo? Ja, gaan vir die gou wys. 1 Johannes 4:10. Hierin is die liefde. Hy begin somme met die woorde Hierin is die liefde nie dat ons God liefgehat het nie maar dat hy ons liefgehat het en sy seun gestuur het as 'n verzoening vir ons sondes. Hierin lê die liefde nie dat ons God liefgehat het nie. So jy kan nie liefde praat en kom van uit die hoek uit die uit die invalshoek die angle dat jy God eerste liefgehat het. Dit is absoluut die verkeerde basis vir liefde. Die oomblik wat jy praat van liefde, dan praat jy van uit 'n punt uit dat jy het dit nie verdien nie. Hy het jou eerste lief gehad. Die Bybel sê toe ons nog sy vyande was. Die hele basis en kern van liefde, jy weet, God se liefde operate, ek dink ons het daaroor gepraat al. God se liefde operate in die sweer van ehm um, Uh uh um wat is die woord wat ek soek? Sacrificial love. Liefde wat homself gee. Liefde wat homself offer. Ek dink ek het al vir u gesê wat iemand eendag sê, you can uh give without loving. So jy kan net gee sondat jy iemand liefhet. But you can never love without giving. Ware liefde dwing jou om te gee. En dit dwing jou om van jouself te gee. So um As ons praat van God se liefde of van liefde dan begin ons vanuit die standpunt uit van ek het dit nie verdien nie. En ek kon dit nie self kry of maak nie. Dit is vir my gegee, dit is vir my toegestaan genadiglik. Ek is liefge hê voordat ek kon lief hê. Allewoorde my liefde, enige vorm van liefde wat van my af kan kom, kan net weerderkerig wees. Kan net wederkerig wees. Um dis 'n reaksie op die liefde wat na my kant toe gekom het. Iemand het my liefgehad sonder dat ek dit verdien het. Kom ons lees dit weer. Hierin is die liefde nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. So God het ons liefgehad, wat doen hy? Hy gee. Wat gee hy? Hy gee sy seun as 'n versoening vir ons sonde. So God se liefde het gesê: Ek wil met die mens versoen wees. Ek wil op 'n vlak met die mens wees waar daar niks tussen ons is nie. Wat ons verhouding herstel is na die sonde van Adam, Johan. God het dit gesê, ek wil die liefde in die verhouding hersal my liefde maak. En toe het hy gegee. Toe hy iets gevind om te gee, wat het hy gegee? Hy het sy kosbaarste, sy enigste gegee. Hy het sy seun gegee. Hy het sy seun gegee. God het nie ehm um, God het nie ietsie gegee wat hom nie baie sou kos nie. God het van homself gegee. Hy het van homself gegee. So baie mense is bang om van hulle self te gee. God het van homself gegee. Dit is hoekom hy sy liefde as die norm en die maatstaf kan gebruik. Jesus sê: "Vader, laat dieselfde liefde wat tussen ons is, laat dit tussen hulle wees." Hy kon die maatstaf word want hy het homself gegee. 1 Johannes 4:9. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom kan lewe. Wil dit gou weer lees. Hierin is die liefde van God geopenbaar. Tot ons geopenbaar. Dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom kan lewe. So God het sy liefde bekend gemaak. Dis geopenbaar aan ons. Um, en wat sê dit vir ons God het sy eniggebore seun in die wêreld gestuur sodat ons deur hom kan lewe. God het vir ons 'n pad gemaak. God het vir ons 'n manier gemaak. Met ander woorde, toe hy sê ek wil weer met die mens versoen wees, toe moet alles van sy kant af kom. Ek en jy kon nie. Kyk baie mooi daarna. Ek en jy kon nie die brug weer bou nie. God moes die brug bou. Ons kon nie, ons was nie in staat daartoe nie. Ons was om vyande gesind en ons het nie die die mens gehaat. Daar was geen manier wat die skepsel na die Skepper toe kon teruggaan nie. Die Skepper moes gesê ek sal versoening soek. Dit is die omvang van sy liefde. Dat hy van sy kant af gekom het en gesê ek soek versoening. Ek soek om versoen te wees met die mens en hy het besef dit sal van sy kant af kom en dit is wat hy gedoen het. 1 Johannes 3 vers 16. Kyk nou mooi stap by met hierdie ding aan. Hieraan het ons die liefde leer ken. Onthou die vorige vers het gesê hierin is die liefde tot ons van God tot ons geopenbaar. So God het sy liefde bekend gemaak toe hy sy seun gegee het. God het sy liefde bekend gemaak toe hy sy seun gegee het. Nou sê hy 1 Johannes 3:16 hieraan het ons die liefde leer ken. So nou kan ons die liefde leer ken. Ons kan 'n ek wil nie sê 'n prysbepaling, maar jy verstaan wat ek bedoel. Ons kon 'n evaluasie daaraan sit. Ons het dit leer ken dat hy sy lewe vir ons afgelê het. So ver was dit God wat alles gedoen het. Hy het sy seun gestuur, hy het sy liefde tot ons geopenbaar, hy het sy seën gegee. En nou kyk ons 'n verdere kykie in die liefde en nou leer ken ons hierdie liefde dat hy sy lewe vir ons afgelê. So dis nie net God die Vader wat gegee het nie. Dis Christus wat dit kom volbring het. Daaroms bid Jesus, hy praat van die liefde wat tussen ons is. Né, hy en die Vader. Wat die Vader wou doen, wat die Vader opgeoffer het. Dit het Christus kom volbring. Maar dit het vir hom so erg geraak dat hy op 'n stadium gesê het, Vader, uh Jy weet hierdie beker is swaar. Ek dis moeilik vir my. En ek dink die swaarste van alles was nie die pyn van die fisiese pyn nie. Ek dink die swaarste vir hom was die skeiding tussen hom en sy vader. Die skeiding wat daar moes kom dat God sy vader weggekyk het. Vir 'n oomblik sy gesig weggedraai het. Toe die sonde van die wêreld op hom kom. Toe kom daar daai daai skeiding tussen hulle. Ek dink dit was vir hom die swaarste gewees en hy hy was hy was bereid om dit deur te gaan. Hy het sy lewe vir ons afgelê. Hy het kom doen en en, en hy het gesê 'n uh, vader hierdie beker is vir my moeilik, maar daar's 'n hoër orde in die verhouding tussen ons twee en die hoër orde is dis nie my wil nie, dis u wil. Ek het gekom om u wil te doen. Jy weet in Psalm 40 dink ek sê uh toe in die wêreld gekom het om te sê hy Um ek het gekom om u wil te doen en daar's 'n ander skryf wat sê I delight to do thy will. I delight to do thy will and to walk with you is not grievous unto me sê die een vertaling. I delight to do thy will. Dit was die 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 mate van die wisselwerking in hierdie hele ding. Onthou ons vra die vraag waar in lê die liefde van die Here? Waar lê die liefde van God? En die hele ding van God se liefde lê in hierdie ding van God het die inisiatief geneem. Hy het omdat hy ons ons met hom wou versoen, het hy gegee en hy het nie net gegee nie. Sy seun het kom doen wat hy wou geha, gedoen gehad het. Sy seun het gesê nie my wil nie. Ek kom om u wil te doen. 'n Fenomenale hoë orde van van 'n werking tussen tussen God die Vader in sy seel. Daarom kom Jesus en hy sê goedsus ek kom altyd om die Vader te eer. Ek kom net om my Vader te eer. En hy het baie sulke uitsprake gemaak. So hieraan het ons die liefde leer ken dat hy sy lewe vir ons afgelê het. Nou kyk nou wat sê die res van die vers en ons behoort ons lewe vir die broeders af te lê. Jy weet uh, um hy's hy twee grade van aflegging hierop. Hy sê hierdan het ons sy liefde leer ken dat hy sy lewe vir ons afgelê het. Nou sê hy en ons behoort ons lewe vir die broers af te lê, maar jy hoef nie jou lewe af te lê soos wat hy gedoen het nie. Jy hoef nie vir 'n broeder aan 'n kruis te gaan sterwe nie om sy sondes vergewe te kry of so nie. Dis 'n een eenmalige offer wat die seun van God gedoen het. Maar daai selfde opofferende gesindheid moet by jou en my wees dat ek sal my lewe aflê vir my broeder. Ek sal my lewe aflê en waar dit miskien oor verzoening gaan soos wat dit met God en ons gaan, moet ons ook dit kan sê. Ek sal my lewe aflê. Met ander woorde, ek sal die dinge wat vir my kosbaar is of of wat ook al sal ek aflê om verzoening te bewerkstellig. Ek sal van myself gee. Jy weet jy's dalk nie 'n groepsmens nie. Jy's dalk nie en swan maar nou sê jy ek sal ek sal aan hierdie goed van my sal ek skaaf en werk in goed sodat my broeder en ek versoen kan word sodat hy 'n beter gesindheid in die liggaam van Christus kan wees. Dis hoe jy van jouself gee. Die dinge wat vir jou nie maklik is om te gee nie, dis die dinge waarna jy kyk om te gee en af te lê. Jy weet ons is mos maar baie keer pas aan ons persoonlikheid nê nou, ek is maar so gemaak en ek is so laat staan en daai tipe goed sê ons maar nou kom hierdie goed en hy vra van jou sal jy verander sal jy bereid wees om van daai goed wat agter jy skuil af te lê om 'n broeder te akkommodeer in die liggaam van Christus dit is waar jy weet die, ons vra die vraag waarin lê die liefde van God die liefde van God lê in alles wat hy gedoen het Maar nou kom die liefde van God nader na my en jou toe en dit lê in wat doen ek na gelang van sy voorbeeld. Wat doen jy na gelang van sy voorbeeld om verzoening te bewerkstellig en om vrede te hou en baie ander goed in die gemeenskap en ons gaan later daarna kyk. Wat doen ek volgens sy voorbeeld? Dit is waar die liefde van God nou in lê. Nadat God dit vir ons moontlik gemaak het in Johannes 4 vers 16 en ons het die liefde wat God ons tot ons het leer ken en geglo. Nou kom hy al by geglo, net toe nou het hy nog net gedraai by geken. Hier dan het ons die liefde leer ken. Nou sê hy en ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde. En hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. So die ding maak dit vir ons moontlik om ook in God te bly. Maar daar's 'n daar's 'n staandeem ons het die liefde leer ken. Waarin het ons die liefde leer ken? In alles wat God in Christus vir ons gedoen het. Maar ons kon dit ook glo. Toe hy sy lewe aan die kruis gee, het ons geweet, het ons geglo God het ons lief. As jy ooit twyfel aan die liefde van die Here, jy weet, jy kry mense wat sê het God my lief Wao, wat het op Golgotha gebeur? Daarin moes jy God se liefde nie net leer ken het nie, jy moes dit ook geglo het. Ek weet God het my lief. Waaraan? Aan die prys wat hy betaal het. Ek het net nou die woord genoem van 'n price tag, né? Die prys wat hy betaal het om my terug te kry by hom. Die prys wat hy betaal het om versoening te bewerkstellig tussen my en hom sê vir my iets van die waarde wat hy in my sien. Die waarde wat hy in my sien, hoeveel is ek vir hom werd? Hoe graag wil hy my terug hê? Ek het dit leer ken en ek het dit geglo. Ek het dit geglo. Jy weet, as jy by 'n ding mense kom met 'n ding, dan sien hulle daar's 'n prys. 'n pryskaartjie aan. Kyk hierdie pryskaartjie dan sê hulle dis malig. <coughs> hierdie ding is nie 10% van dit werd nie. As jy die pryskaartjie kyk wat op jou lewe is. As jy jou eie pryskaartjie lees dan staan daar hy is die lewe van my seun werd. Dan moet jy dit glo. As jy besef jy s'n helverdiende sondaar geweest. En jy sien daai pryskaartjie, you better believe it dan kan jy nie nog twyfel nie dan sê dit vir jou dit is wat ek vir hom werd is die lewe van sy seun wow maar nou om die liefde die lief hierdie liefde wat aan my en jou toe kom vra dat ek en jy dit uh, dit sal verwerk en dit verder sal vat na 'n broeder en 'n suster hierdie het se body thing Dit is nie net 'n ek ding nie, en 'n jy ding nie en 'n jou ding nie, dis 'n body thing. Dit vra dat dit 'n lewenswyse sal word in die liggaam van Christus. 1 Johannes 4 vers 12. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Jy sien Jy kan nie liefde praat as jy nie mekaar praat nie. Jy kan nie net praat van hoe hoe lief het God ons gehad en hoe het ons dit leer ken en hoe het ons dit gesien. As jy nie praat van hoe gaan dit nou verder nie. Hy hy hy, hy sê hysodat hy sê niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. So hoe sien ons God as ons hom nie met ons oë kan sien nie. Ons sien hom in die liefde wat ons vir mekaar het. Ons sien God in die liefde wat ons vir mekaar het. Hoe kan jy sê jy het God lief en jy het nie jou broeder lief nie? Dis twee goed wat nie saam hoort nie. Jy moet, jy moet vanuit jou liefde van God uit, moet jy jou broeder lyf jy het nie 'n keuse nie intendeel jy't 'n bevel jy't 'n gebod om dit te doen so so ernstig het die Here dit gemaak dat hy dit 'n gebod genoem het 'n gebod gee ek julle ek gee julle 'n nuwe ding wat julle moet doen wat ononderhandelbaar is so gaan werk daaraan moenie mou noor dit 'n gebod is nie gaan werk daaraan gaan doen dit die oomblik wat hy sê dis 'n gebod wat ek julle gee beteken het, ek moet hierdie ding gaan aan werk totdat ek dit reg kry. Iemand het eendag gesê maybe you'll have to fake it till you make it. Maar hierdie ding moet 'n werklikheid in my lewe word. Ek moet kom vanuit die staanspoor uit van wat vir my gedoen is. En vanuit dit uit moet ek sê, hoe gaan ek dit nou verder vat? Hoe gaan ek dit nou verder vat en hoe gaan ek dit uitleef? So hierdie liefde nam van God, kom na my en jou te die vraag wat ons gevraag aan die begin van hierdie stuk is: Waarin lê die liefde van God? Die liefde van God lê in die prys wat hy vir my betaal het, dit wat Christus gedoen het in gehoorsaamheid aan hom en hoe dit deur my vloei na 'n broeder en 'n suster toe. Ek kan nie ek kan nie die die familie van die Here losmaak van die liefde van God nie. Dan is ek 'n leienaar dan s'n ek hy gelaar dan leef ek met twee gesigte dis nou mooi gestel en ek beledig nou niemand ek bedoel maar net jy kan nie liefde praat liefde met God maar hierdie kant het jy nie het jy nie jou broeder en jou suster lief nie as jy nie bereid inteendeel hy sê die manier hoe jy hierdie kant lief het jou broeder en jou suster moet dieselfde wees as hierdie kant Jy moet bereid wees om jou lewe af te lê vir hulle. Jy moet bereid wees om jou lewe vir hulle af te lê. Bereid wees om jou lewe vir hulle af te lê. As jy jouself te goed sien om in die liggaam van Christus te meng, dan is daar fout, jy is hoogmoedig, jy jy kort iets van die liefde van die Here. God's love is sacrificial love. Hy die gestalte van 'n die dienskneg aangeneem om vir jou hierdie ding te gee. En jy verhef jou bo jou broeder en jou suster. Daar's fout. Daar's fout. Ek is baie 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 ernstig. <coughs> ons moet gewortel en gegrond te wees in die liefde van die Here. En ek weet ek praat harde woorde vandag. Maar ons moet hierdie goed in die liggaam van die Here begin uh doen. Ons het te veel loun rangers wat liefde op hulle voorwaardes sal doen wat sal lief hê soos wat hulle verkies god ken nie so iets nie die Here ken iets van as jy sien hoe ek jou lief gehad het behoort jy behoort julle mekaar net so lief te hê as jy hulle sien hoe ek opgeoffer het en wat ek gegee het behoort julle dieselfde te wil doen daarin lê die liefde van die Here Die liefde van God lê daarin dat hy ons eerste lief gehad het. Ons kan niks klaai van die liefde van God nie. Maar nou moet ons mekaar liefhet sodat sy liefde in ons kan bly. Dis wat hy gesê het, as ons mekaar liefhet, bly God in ons en in ons en net sy liefde in ons volmaak word. So die manier hoe ons liefhet is die manier hoe God in ons kan bly. As ons nie liefhet nie, bly God nie in ons. As ons nie liefhet nie, jy kan so heilig lyk like, soos jy wil, jy kan so hoog spring soos jy wil in die kerk. As jy nie liefhet nie, bly God nie in jou nie. As God in jou gebly het, was die reaksie, die voortvloeiende werking van God se se um abide in jou, né? Nee, God se bly in jou. Die die reaksie daarvan was jy sou lief gehad het. Jy sou lief gehad het want God is Liefde. So die liefde van God is nie 'n sekere mistieke krag nie. Die liefde van God is nie 'n sekere mistieke krag nie. Dis in my en werk deur my en woon onder ons as ons mekaar liefhet. Prys die Here. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir u woord en mag u gees hierdie woord in ons hart so so versterk en so na ons toe bring en ons so herinner daaraan dat ons nie ander sal kan as om mekaar waarlik lief te hê. Here, ek wil bid dat daar 'n opofferende liefde in die liggaam van Christus sal kom. Dat ons bereid sal wees om onsself vir 'n ander te gee die naam van Jesus en ek dankie daarvoor. Amen. Baie dankie mag die Here vir u seën mag u 'n goeie week hê. Ons wys vir u net weer daardie die, die bladsy wat ons nou-nou gewys het met al die nommers op as u nog inligting nodig het, dan kan u dit gerus daar doen. Die Here seën he.